Ons maak vandag 'n klomp baba varkies by mekaar. Vir dit het ons nodig 'n ligte groen papier, pink verf, 'n pers papier, 'n koutjiepen, 'n bietjie gom, 'n skertjie en mama moet asseblief met die liniaal vir jou sulke streepies trek. Ons gaan eers begin om die varkies se hok te maak. Ons het 'n skertjie nodig en dan knip ons op hierdie lyne wat mama vir jou getrek het. Al op die lyntjie tot aan die kant. Jy moet almal so deursny. As jy nou baie sulke lang streepies het, dan gaan ons elkeen optel en hom in kleiner stukkies sny, dat hy soos blokkies lyk. As hy knip baie sulke blokkies, ons gaan vir die varkies 'n hok bou. Nou het ek genoeg vers blokkies om vir die varkies 'n hok te bou. Asseblief mama, jy moet al om die raampie van die papier gom smeer. En dan gaan daai klein vingertjies baie slim wees. Hulle gaan blokkies plak op die gom. Kyk hoe plak ek die blokkies. Al op die gom. Ek moet my hele prentjie se rampie klaar maak, want dit is die varkie se hok. Daar het ons nou vir die varkies 'n mooi hok gemaak. Kyk hoe slim het jy geplak, al om die kante. Nou moet die varkies inklim. Ek druk my vinger in die pink verf en dan druk ek 'n pink varkie weer in die verf en druk 'n pink varkie. As jy nou baie pink varkies gedruk het, gaan hierdie prentjie in die son droog word. As jou prentjie nou mooi droog is, kan mama asseblief jou varkies vir jou klaar teken. 'N Snoet, 2 oogies, oortjies en 2 voorpote wat uitsteek. Miskien steek daar 'n krulstertjie ook agteruit. Of miskien loop jou varkies vorentoe en jy sien hulle net van agter af. Maak 'n mooi varkhok.